Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ek dink jy weet by nou al ons is in die boek Spreuke. Ons is op soek na wysheid vir die alledaagse lewe, elke dag, praktiese lewe. Vandag se skrif roer diep in ons binneste. Kom ons gaan doen hom saam. Spreuke 14:34. Hy sê regverdigheid maak 'n volk sterk. Sonde bring skande oor 'n volk. Ek dink ons almal leef, né? In hierdie land, Suid-Afrika, Afrika, as ons opgaan, Zimbabwe, alles hier rondom ons, hierdie skrif het so al gemanifesteer in ons almal se gesigte. Regverdigheid maak 'n volk sterk. Amazing om in 'n land te wees waar ja, ja is en nee, nee is. Ek praat nie van 'n perfekte land nie, ek bedoel daar is nie so iets nie. Maar net 'n land met wet en orde van die hoogste gesag af, wat hou by wet en orde. En dan, sonde bring skande oor 'n land, die wêreldjoke, wat 'n land is, wat net nie by reëls kan bly nie. Kom ek en jy, kom ons breek dit nie af na onsself toe, en sê, ja maar as hulle kan, kan ek ook nie. Ja maar as hulle wegkom daarmee, kan ek wegkom daarmee nie. Kom ons sê nie omdat ons regering, of omdat ambtenare, of wat mense dinge doen, gaan ek het ook begin nie. Kom ek en jy, maak ons lijntjie klein, en sê, in my huis, en ek hier onregverdig optree nie. By my werk, by my kantoor, ek gaan in die klein getrou wees. En God gaan dalk vir ons groter gesag gee. So kom ek en jy bid, in my klein, gaan ek regverdig bly. In my klein regeringkie, in my klein omstandighede, gaan ek regverdig wees. Wat ander doen, die Here sal hulle uitsorteer. Maar ek gaan regverdig bly. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kan so makkelijk na die big picture kyk en sê, maar ach, allemaal doen dit. Allemaal bribe, allemaal steel, allemaal steek weg, allemaal kroek, allemaal dit. Here, maar ek wil afkom na my toe en sê, ek sal nie onregverdig raak nie. Ek sal nie in sonde begin speel nie, want dan kom daar 'n val. Here, baie dankie dat U ons bewaar en sterk hou. Baie dankie vir U reinheid in ons hart, U heiligheid, U stem, U gewete in my binneste. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Baie dankie en onthou môre ons eredienste, ons is op TV, ons is op Facebook, het word gestream, het word uitgesaai. Kyk gerus, volg het saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.